Soos ons die hele kwartaal gesien het, was Moses die belangrijkste figuur in Deuteronomium. Die boek is vol van sy lewe, sy karakter en sy boodskappe. Alhoewel Deuteronomium oor God en sy liefde vir Am Yisrael, die volk Israel, gaan, het God Moses dikwijls gebruik om daar die liefde te openbaar en om met sy volk Israel te praat. Nadat ons aan die einde van die kwartaal gekom het, aan die einde van ons studie oor Deuteronomium, kom ons ook aan die einde van Moses se lewe, ten minste sy aardse lewe. Soos Ellen G. White dit bevoerd in Patriarchen en Profete bladsy 470 en 471. Moses het geweet dat hy alleen sou sterf. Geen aardse vriend sou toegelaat word om hom in sy laaste ure by te staan nie. Wat nou sou gebeur, was geheimsinnig en onsagwekkend en sy hart het daarvoor teruggedeins. Die swaarste beproeving was om van die volk vir wie hy gesorg en wat hy lief gehad het, geskei te word. Die volk waarmee sy lewe en sy belangstelling so lank vereenselwig was. Maar hy het geleer om op God te vertrou en met onwankelbare geloof het hy homself en sy volk aan sy liefde en genade toevertrou. Net soos Moses se lewe en bediening baie oor die karakter van God openbaar het, so ook sy dood en opstanding. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Hi, baie welkom by ons laaste les vir hierdie kwartaal in ons reeks oor teenswoordige waarheid in die boek Deuteronomium. Baie interessante studie gewees ons. Ek glo u het ook geniet, net soos wat ons het geniet het. Soveel om te leer in hierdie antieke boek, die laaste boek wat geskryf is deur Moses, die boek Deuteronomium. Ons is by die 13de les, ons laaste les. En die opskrif vir hierdie week se les is die opstanding van Moses. Ons vind ons geheeteks vir hierdie week in Judas 9 en het lees soos volg. Maar toe Michael die aartsengel met die duivel in woordestryd was oor die lichaam van Moses, het hy geen oordeel van lastering durf uitspreek nie, maar het gesê, die Here bestraf jou, Judas 9. Toe Michael die aartsengel met die duivel in woordestryd was oor die lichaam van Moses, het hy geen oordeel van lastering durf uitspreek nie, maar het gesê, die Here bestraf jou, Judas 9. Werklik 'n baie interessante les gewees vir hierdie kwartaal en ons sien uit na ons nuwe kwartaalse lesse. Net 'n vinnige aankondiging voordat ons open met gebed. Ons het reeds 'n aankondiging geplaas vir hierdie nuwe kwartaal, die eerste kwartaal van 2022. Gaan ons elke oggend, 6:00 die oggend, elke dag se les bespreek vir so 5 tot 10 minute. Ons nooi u om dit saam met ons te bespreek. Elke oggend 6:00, dit is 'n uitdaging dat u saam met ons sal wees waar ons die les gaan bespreek van elke dag. Eerskomende Sondag, die 26ste, sal ons eerste oggend wees wat ons 6:00 die oggend regstreeks live op ons YouTube-blad die les gaan uitsaai. En ons dan Sondag se les gaan bespreek. Maandagoggend 6:00 sal ons Maandag se les bespreek. So ja, ons nooi, kom kuier saam met ons en wees ook deel van die bespreking in die kommentaargedeeltes hieronder op ons YouTube-blad. Elke oggend 6:00. Ons gaan dit natuurlik ook deel op ons Facebook-blad, so as u dit gemis het, sal u dit ook daarso kry. Kom ons open met gebed voordat ons begin met ons laaste les. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie kwartaalse lesse waaruit ons so baie kon geleer het. Hemelse Vader, ons is ook op pad om 'n beloofde land in te gaan. En Hemelse Vader, die skatte wat ons hierdie kwartaal uit hierdie les kon kry, ons loof en ons prys en ons dankie daarvoor. Ons wil u bid, Vader, asseblief dat hierdie lesse nie op onvrugbare grond sal val nie, maar Here op vrugbare grond waar dit sal wortel skiet en saad sal dra. Seën ons in hierdie les van hierdie week wat ons nou gaan bespreek en help ons Here asseblief om te sien en te besef ons kan op u vertrou want u is getrou. Ons dankie Vader in Jesus se naam. Amen. Goed.
Sondag van 19 december is die sonde van Moses, deel 1. Nou wat is sonde word nou hiervan gepraat van Moses? Daar was die keer geweest waar die volk gemurmureer het teen Moses, gesê het, ons het nie water nie, jy het ons hiernatoe gebring om te sterf. En Moses gaan praat met God en God sê vir hom, goed, gaan naar die rots toe en gaan slaan hom met jou staf. En daar sal water uitkom. En Moses het so gedoen. En hier is nou weer so 'n keer waar die volk in opstand kom teen Moses en teen Aaron. En hulle in groot opstand kom. En hulle planne beraam om hulle sommer dood te maak. En Moses en Aaron gaan spreek toe met God, nader God. En God sê vir Moses en Aaron, goed, gaan naar die rots toe. Is nou natuurlijk ander rots, maar gaan naar die rots toe. En praat met die rots. En die rots sal water uitbring. En terwijl hulle naar die volk toe loop, word Moses al hoe kwaarder en kwaarder en kwaarder. En vreselijk ongeduldig met hierdie volk. En in plaats van om te praat met die rots, sê hy ietsie en doen ietsie wat God nie beveel het nie. Hy sê, en ons lees het in Numeri 20 vers 1 tot 13 hierdie gebeurtenis. Moet ons vir julle water uit hierdie rots uit laat vloei? En Moses vat sy staf en hy slaan die rots. Hy slaan die rots twee keer. Hy praat nie soos wat God gesê het met die rots nie. Hy slaan die rots. So hier was Moses ongehoorsaam aan God gewees. In die eerste plek het hy sy humeur verloor. In die tweede plek het hy iets gesê wat baie nadelig was vir die volk. Want nou, hy is die leier van die volk. Hy moes die voorbeeld wees vir die volk. En hier wil het voorkom asof hy vir hulle sê, moet ons vir julle water in die rots uitbring? En hy doen nie wat God gesê het, hy doen wat hy wil en hy slaan die rots. En hy slaan die rots twee keer. Nou ek weet, dat het baie met my gebeur, ek weet nie van u nie. Wat ek my hier meer verloor, en soms verkeerde dinge sê. Die boek Prediker sê vir ons, in Prediker 5 vers 5, laat jou mond nie toe, om op jou lichaam een sonde skuld te laai nie. En dit is een ding waarvoor ek gereeld bid, en waarteen ek moet probeer waak, en miskien u ook. En u word een vraag gevra aan die einde van Sondag, wat betrekking het op my, waarom mens jou mond en toe moet hou. Maar hoekom sê mens gewoonlik die verkeerde dinge? Want die mens is kwaad, nee? En kwaad is nie een goeie ding nie. Ons lees in Jakobus, om jou je meer te verloor althans, Jakobus 1 vers 19 en 20 sê, so dan, my geliefde broeders, elke mens moet gauw wees om te hoor, stadig om te praat, stadig om toornig te word. En hoor wat sê in vers 20, want die toorn van een man bewerk nie die geregtigheid voor God nie. En dit kon ons nou gesien het hier in die geval van Moses. Maar dit het al van tevore gebeur, wat Moses sy meer verloor het, reg? Onthou, toe Moses 40 jaar oud was, en hy in die paleis van Farao gewoon het, het hy Egiptenaar gesien wat bezig was om 'n Hebreër te slaan, en het baie kwaad geword, hy sê hy meer verloor, soveel so, hy het hierdie man doodgeslaan, en het uitgekom en hy moes gevlug het. Nou, iets soortgelyks lees ons ook oor Kain en Abel. Dis die eerste keer wat ons dan nou iemand vind in die Bybel wat hulle hier meer verloor het, en het was nou Kain gewees, en Kain het kwaad geword, en so kwaad dat hy sy broer doodgeslaan het. Ons het ook een voorbeeld in die Nieuwe Testament van waar iemand kwaad geword het en die verkeerde ding gedoen het, waar het nie die geregtigheid van God voortgebring het nie, of die geregtigheid voor God voortgebring het nie. En dit was Caiaphas die hoëpriester gewees, toe hulle Jesus voor hom gebring het, het hy nou kon sy is baie kwaad geword, en hy het sy kleed geskeer, iets wat die hoëpriester nie mag doen nie, omdat hy sy meer verloor het. En dit is nogal iets waarmee ek is seker baie van ons sukkel, is deftig waarmee ek sukkel. Die vraag hieronder sê, hoe dikwels sê ons, of selfs doen ons dinge in 'n oomblik van woede? Al glo ons dat die woede geregverdig kan word, hoe kan ons leer om te stop, te bid en die krag van God te vra om reg te praat en te doen voordat ons verkeerd praat en doen?
Wel, ek dink, en dit is wat ek probeer toepas, is om in vroeg in die ochtend alreeds, wanneer ek my stilte tyd saam met die Here hou, vir die Here te vra, Here, asseblief vandag bewaar my lippe. Help my, Here, dat ek nie so kwaad sal word nie, en dat ek nie verkeerde dinge sal sê nie. Maar dit is snaaks. Wanneer een mens gewoonlik dit bid, dan kom die moeilike tye wat jou daan toe wil bring, om jou meer te verloor. En dit is interessant hoe die Here een mens daardoor probeer sterk maak. Want die enigste manier hoe ons het gaan regkry, dis een gewoonte wat aangeleer is, en dis een gewoonte wat afgeleer moet word. Dis iets wat geoefen of afgeoefen moet word, as ek dit so kan stel. Maar kyk wat kry ons hierso in Prediker 15 vers 18. Het sê, een driftige man verwek toos, maar die langmoedige laat die skuld, die geskil bedaar. Gaan het weer lees. Een driftige man verwek toos, maar die langmoedige laat die geskil bedaar. Maandag is die sonde van Moses deel 2 vir 20 Desember. Nou, hierdie gebeurtenis met Moses waar hy nou gesondig het, waar hy nie met die rots gepraat het, maar die rots geslaan het, en vir hulle gesê het, moet ons vir julle water uit die rots uitbring, waar hy God nie daar die eer gegee het nie. Ons moet gou kyk na net vers 12. Hulle vra ons moet lees nummer 20 vers 12 en 13, maar vers 12, en kyk wat sê vers 12. En dit is nou die gevolge gewees van Moses se ongehoorsaamheid. Hy sê, toe sê die Here vir Moses en aan Aaron, omdat julle in my nie geglo het, om my voor die oë van die kinders van Israel te heilig nie, daarom sal julle hierdie vergadering nie in die land inbring, wat ek aan hulle gegee het nie. So die belofte, dat hulle die beloofde land sal beerwe, gaan Moses en Aaron nou ontneem word, as gevolg van hierdie ongehoorsaamheid. Maar, daar word iets baie interessants hier gesê. Toe sê die Here vir Moses en Aaron, omdat julle in my nie geglo het, hulle het nie in God geglo nie, hoe werk dit? Ek meen, Moses het van aangesig tot aangesig verhouding met die Here gehad. Ons lees ook in Hebreërs 3 vers 19, wat praat juist van die kinders van Israel, wat nie die beloofde land ingegaan op einde van die dag nie. En ons sien, dis nou Hebreërs 3 vers 19, en ons sien dat hulle deur ongeloof nie kon ingaan nie. Deur ongeloof, nou mense sal sê dis deur ongehoorsaamheid, ja, maar die ongehoorsaamheid was as gevolg van ongeloof. En so sien ons, daar is soveel meer saamgevat in geloof, as net om te glo. Die lesie lees vir ons hierso, ondertoe. As Moses kalm geblei het, en die regte ding sou gedoen het, deur sy eie geloof en vertroue in die Here, te midde van hulle afvalligheid te toon, sou hy die Here voor die volk verheerlik het, en weer eens 'n voorbeeld gestel het, van wat ware geloof en gehoorsaamheid behoort te wees. So die rede hoekom Moses nie geluister het nie, nie gedoen het wat die Here gesê het, en ongehoorsaam was, daai sonde gedoen het, was omdat hy nie geloof in die Here gehad het nie. En dit is nie dat hy nie geglo dat God dit sal kan doen nie, hy van alle mense, dit geweet God kan dit doen, maar daar is iets meer omtrent geloof wat die mens in God moet hê. Daai geloof wat te doen het met ons redding, want ons word gered uit genade deur geloof. Ons moet het glo, met ander woorde, wanneer ek vir my vrou sê ek is lief vir haar, dan gaan my dade daarvan spreek. As ek sê ek het geloof in God, gaan my dade daarvan spreek. Maar ek klink so onregverdig. Moses het sy kop gestamp toe hy jonger was, hy sê meer verloor, en hy het iemand doodgeslaan, hy het geboet daarvoor, en vir 40 jaar moes hy skape oppas. En dan lees ons in die Bybel waar het sê dat Moses was die sagmoedigste mens van enige ander mens op die aardbodem.
So die 40 jaar in die woestijn het om verander. En die Heere vat ons ook baie keer die die woestijn. Maar van toe af lees ons van hoe getrouw hy was, hoe geduldig hy was. Maar hier het hy opgeslip. En sy straf sou gewees het, of die gevolge sou gewees het, ek sal nie so seer sê sy straf nie, was dat hy nie die beloofde land sal ingaan nie. Dan word hier 'n vraag gevra hieronder by maandag, maar voor ons daarso kom, wil ek graag vir ons Jakobus 4 vers 17 lees. Dit sê, wie dan weet om goed te doen, en dit nie doen nie, vir hom is dit sonde. Nou word die vraag hieronder gevra. Watter les dink jy, moes die kinders van Israel, uit wat met Moses gebeur het, geleer het? Watter les dink jy, moes die kinders van Israel, uit wat met Moses gebeur het, geleer het? Ek wil graag vir julle Prediker 22 vers 24 en 25 lees. Dit sê, verkeer nie met 'n driftige man nie, en met 'n opvleende man moet jy nie omgaan nie, sodat jy nie gewend raak aan sy paaie en 'n struik vir jouself span nie. Sien, Moses moes 'n voorbeeld gewees het vir die volk. En die voorbeeld wat hy sou gestel het, is die voorbeeld wat hulle sou gevolg het. En daar moes hulle dan geleer het, soos wat hy in die boek Deuteronomium kort aan hulle gesê het, leer dan nou om nie te doen soos wat hulle gedoen het nie. En hier sê God vir hulle, leer om nie te doen soos wat Moses gedoen het nie. Anster gaan jy jou kant van die verbond verbreek en gaan jy nie die beloofde land beerwe nie. Maar God se genade is so groot. As ons na Dinsdag toe gaan, praat van die dood van Moses. En die dood van Moses, lees ons in Deuteronomium 34 vers 1 tot 12. Nou Deuteronomium 34 is die laaste hoofstuk in die boek Deuteronomium. Die laaste boek wat Moses neergepen het. En die hoofstuk bestaan net uit 12 verse uit. Vers 1 tot vers 12. En ek wil dit graag vir ons lees. Dit lees soos volg. En toe het Moses opgeklim uit die vlaktes van Moab na die berg Nebo, die top van Pisga wat teenoor Jericho lê, en die Here het hom die hele land Gilead tot dan toe laat sien. En die hele Naftali en die land Ephraim en Manasse en die hele land Juda tot by die westelike see en die suidland en die Jordaanstreek en die laagte van Jericho, die Palmstad tot by Suar. En die Here het vir hom gesê, dit is die land wat ek aan Abraham, Isaac en Jakob met 'n eed beloof het met hierdie woorde, aan jou nageslag sal ek dit gee. Ek het jou dit met die oë laat sien, maar jy sal daarin nie oortrek nie. Toe het Moses, die knegt van die Here, daar gesterwe in die land Moab, volgens die bevel van die Here. En hy het hom in die dal in die land Moab, teenoor Bet Peor, begrawe, en niemand het tot vandag toe sy graf geken nie. En Moses was 120 jaar oud toe hy gesterf het. Sy oog was nie verswak nie, en sy krag het nie vergaan nie. Toe het die kinders van Israel Moses beween in die vlaktes van Moab, 30 dae lank. En die dag van die geween, van die rou oor Moses, het ten einde gekom. En Joshua, die seun van Nun, was vol van die gees van wysheid, want Moses het hom die hande opgelê. En die kinders van Israel het na hom geluister en gedoen soos die Here Moses beveel het. En soos Moses, vir wie die Here van aangesig tot aangesig geken het, het daar geen profeet meer in Israel opgestaan nie. Wat betref al die tekens en die wonders wat die Here hom opgedra het om in Egipte land aan Farao en aan al sy dienaars en sy hele land te doen, en wat betref die hele mags openbaring en al die groot skrikwekkende dade wat Moses voor die oë van die hele volk Israel gedoen het. Na hom het daar nie weer so profeet opgestaan nie. Maar ek wil net weer vers 6 lees, vers 6. En hy het hom in die dal in die land Moab, teenoor Bet Peor begrawe. Nou wie het hom begrawe? As jy kyk in jou Bybel, sal daai en hy, die hy is met die hoofletter. God het Moses self begrawe. Dan lees ons ook dat niemand het geweet waar sy graf is nie. Niemand kon sy graf kry nie, want God het hom begrawe.
So, ons lees in Patriarche en Profete, bladsy 471 en 472 die volgende. In eensaamheid het Moses nagedink oor die lotgevalle en moeilikhede wat hy geken het sedert hy die eer van die paleis en die moontlike koningskap van Egypte van die hand gewys het, om sy lot saam met die uitverkore volk van God in te werp. Hy het teruggedink aan daardie lange jare met Jethro se kuddes, die verskyning van die engel in die brandende bos, aan sy eie roeping om Israel te verlos. Weer het hy die magtige wonderwerke van God ter verlossing van die uitverkore volk aanskou, weer sy langmoedige genade gedurende die jare van hulle omswervinge en oproer beleef, ondanks alles wat God vir hulle gedoen het, ondanks sy eie bede en arbeid, het net twee van daardie grootskare wat uit Egypte weggetrek het, in so 'n mate getrou gebly, dat hulle die beloofde land kon binnegaan. Terwyl Moses oor die gevolge van sy arbeid nagedink het, het sy lewe van beproeving en opoffering byna vrugteloos gelyk. So, dit wil voorkom, asof hierdie baie wrede ding is wat hier met Moses gebeur. Hy het baie hard gewerk vir die volk. Hy het baie hard gebid. Jy sal onthou in Deuteronomium 32 gaan Moses op om die 10 gebooie by God te kry. Hy was daar 40 dae, 40 nagte. Maar terwyl hy daar bo is, raak die volk ongeduldig en hulle sê nee, wat hy doodgegaan na bo, kom ons bou 'n kalf. En hulle bid die kalf en hulle sê dis die Here jou God wat jou uit Egipte land uitgebring het. En Moses gaan af, hy breek die 10 gebooie, hy gooi hulle stikkend en hy gaan weer op terug na God toe en hy huil. God sê, laat ek hulle verwoes. Ek sal uit jou uit 'n nuwe nasie maak. En Moses bid en hy vra God. En Moses het na die Here teruggegaan en gesê, ag, hierdie volk het 'n groot, excuse nie, dat ek het hierdie ding. Excuse. En Moses het na die Here teruggegaan en gesê, ag, hierdie volk het 'n groot sonde begaan en vir hulle goue gode gemaak. Nou dan, as u tog maar hulle sonde wou vergewe. Here, vergewe hulle. En ek dink daar het hy gehuil. Sê, Here, asseblief, hulle het gesondig. Ek weet, maar Vader, vergewe hulle. En dan sê hy die volgende woorde. En dis die tipe man wat Moses was. Hy sê, en so nie, delg my dan maar uit u boek wat u geskryf het. Here, haal my naam uit die boek van die lewe uit. Doen dit eerder as wat hierdie volk gaan vernietig en hulle nie gaan vergewe nie. Sy hart was by die volk gewees. Hy was ten volle, soos in Engels sê, geinvest in die volk. Vir 40 jaar het hy hulle deur die woestyn gelei. En hier wil dit voorkom asof wat alles verniet was. Almal wat 40 jaar terug saam met hom uit, vir wie uit Egipte uit genaal het, almal het gesterf behalwe twee. Daar was net twee wat oorgebly het wat die beloofde land gaan ingaan. Dit was mos Joshua en Caleb gewees, as ek reg onthou nou. En nou sê die lesse hierso, in 'n sekere sin het dit amper gelyk asof die Here Moses geterg het deur dit in te wryf. Jy kon deel daarvan gewees het as jy dood eenvoudig aan my gehoorsaam sou gewees het, soos jy veronderstel was om te wees of iets soortgelyks. Maar die Here was eintlik besig om aan Moses te toon dat ten spyte van alles wat gebeur het, selfs ten spyte van Moses se fout wat hy gemaak het, God getrou aan die verbondsbelofte was wat hy aan die vaders en aan Israel self gemaak het. So God toon aan Moses daar op die berg voordat Moses sterf, voordat God hom sy laaste asem uit hom uithaal. Toon God vir hom die beloofde land. En hy sê hy gaan jy sien nou alles. Hier is die beloofde land, alles wat ek vir die volk gaan gee nou. Maar jy gaan dit sien, jy gaan nie daarin gaan nie. So hier, God vryf nie in en sê vir hom, ja kyk wat mis jy nie. God wys vir hom, ek is getrou. Ek gaan aan die kinders van Israel die beloofde land gee. Hulle sal dit in besit neem. En daar is Moses se hart weer versterk, dat God is getrou. Want Moses het geweet, dat wanneer hy tot sterwe kom, dit nie die ewige dood is nie.
dat hij weer die Heere zal zien. Dat die Heere hom gaan opwek. Soos Abraham als sy seun gaan offer het. Hy het geweet, die Heere sal sy seun opwek. Daarom het hy nie, was hy nie bang geweest om sy seun te offer nie. En hierso was Moses weer versterk geweest. Ek is getrou, Moses. Kyk, hier is die beloofde land. Ek gaan dit gee wat ek beloof het. Woensdag, die opwekking van Moses. So Moses het nou gesterf. En hier in Deuteronomium 34 vers 5 en 6 het ons mos nou soos volg gelees. Toe het Moses, die knecht van die Heere, daar gesterf in die land van Moab, volgens die bevel van die Heere. En hy het hom in die dal in die land Moab teenoor Bet Peor begrawe. Niemand het tot vandag toe sy graf geken nie. En Moses het hard gewerk. En daarom, die lesie sê ook dat Openbaring, wat daar geskryf staan, is beslis van toepassing op Moses. Want Openbaring 14 vers 13 sê, salig is van nou af die dode wat in die Heere sterwe. Ja, sê die Gees, sodat hulle kan rus van hulle arbeid en hulle werke volg met hulle. Openbaring 14 vers 13. Dan lees ons nou in Judas 9, dis mos nou ons geheeteks. Ja, hy het gesterf, maar wat het gebeur daarna? Ons lees in Judas 9, maar toe Michael, die aartsengel, met die duivel in woordestryd was oor die lichaam van Moses, het hy geen oordeel van lastering durf uitspreek nie, maar het gesê, die Heere bestraf jou. Natuurlijk, Michael is hierdie engel wat aanbid word. Ons sien daar is ander plek in die Bybel, waar daar mense is wat voor engele neervallen wil aanbid, dan sê die engel nie, moet dit nie doen nie. Aanbid God alleen. Maar dan is daar een specifieke engel. En in die Bybel, wanneer daar van hom gepraat word, hy is dit altijd met die hoofletter ook. En hy aanvaar aanbidding. En dit is die engel Michael. En dit was Jesus gewees voordat hy vlees geword het en aarde toe gekom het. Was hy die boodskapper Michael gewees, die vorst van die vorste. En hy het, soos het ons, kom ons lees het weer Judas 9, maar toe Michael die aartsengel met die duivel in woordestryd was, hy was in woordestryd met die duivel, oor wat? Oor die lichaam van Moses. Maar hoekom? Kyk, Moses het ons nou gesondig. En volgens die duivel, as jy gesondig het en jy sterf, dan behoort jy ons nou nie duivel. Want jy het gesondig. En daarom kan hy aanspraak maak op die lichaam van Moses. Want die sonde wat Moses gepleeg het, een mens kan het makkelijk oorsien as net een fout wat hy gemaakt het. Maar kyk wat sê die lesie hier so. Hulle sê, daar is geen twyfel dat Moses een sondaar was nie. Sy laaste bekende sonde, toe God sy heerlikheid vir homself toegeëien het, was dieselfde sonde as, toe Moses gesê het, moet ons vir julle water uittap, en toe slaan hy die ros, hy praat nie met die ros, soos wat God gesê het nie, maar hy het dit gedoen het om eie uit, nee? So, wat beteken hierdie sonde? Toe hy God sy heerlikheid vir homself toegeëien het, was dieselfde sonde as, wat ons vind in Jesaja 14 vers 14, wat sê, ek wil klim oor die hoogtes van die wolk om my gelijkstel met die Allerhoogste. Daar het hy homself gelijkgestel met die Allerhoogste. Wat Lucifer sy val uit die hemel reg aan die begin tot gevolg gehad het. So hier is Lucifer en sê, nee, wat gaan nou hier aan? Kan hom nie opwek nie? Hy het gesondig. Hy is skuldig aan die sonde. En hy het gesterf. Dit is die straf wat hy kry. Maar dan lees ons waar Michael geen, soos wat het sê, hy het geen oordeel van lastering durf uitspreek nie, maar het gesê, die Heere bestraf jou. En toe, wat het Michael gedoen, wat het Jesus gedoen, voor sy vleeswording, wat het Michael gedoen, met die lichaam van Moses, hy het hom opgewek. Jy word gevra hieronder, hoe help hierdie verslag oor Moses ons, om die diepte van die plan van verlossing te verstaan, dat Moses selfs voor die kruis opgewek kon word, om onsterflikheid te ontvang. Nou, dis nou juis hier ook, waar ons die getrouheid van God gaan sien. Want ja, Jesus het nog nie gekom om te sterf vir die sondes nie. Hierdie is die eerste keer, die enigste keer wat ons lees van iemand, wat opgewek is uit die dood,
voordat Jezus vlees geword het en die offer kon wees het vir die mens. So die prijs is nog niet betaald nie. Maar hoe kan hy nou opgewek word? Ja, Elia is lewendig opgevat en Henog is lewendig opgevat, maar hierdie man het gesondig en het gesterf, maar hy word opgewek. En natuurlijk wanneer hy opgewek word, word hy opgewek met een nieuwe lichaam, van sterflik naar onsterflik, en hy die onsterflikheid daar so ontvang, Moses. Ons lees natuurlijk ook waar Jesus toe op die berg van verheerliking is, saam met sy drie nabij disciples, het twee mense verskyn aan Jesus daarso. En die een was Elia, en die ander een was Moses. Moses het in lichaam verskyn aan Jesus daarso. Natuurlijk was dit om Jesus te kom versterk, om aan Jesus te kom toon wat het is wat vermag gaan wees wanneer Jesus hierdie offer betaal. En dit is natuurlijk, dit was een miniatuur weergawe van die wederkomst geweest, waar Elia, die verteenwoordig, wat gaan lewe wanneer Jesus kom, Moses, die verteenwoordig, wat uit die grafte opgewek gaan word, wanneer Jesus kom, wanneer hy kom ons toe kom haal. En daar is Jesus versterk, deur hulle twee se verskyning. So weer eens, die vraag hieronder was, hoe help hierdie verslag oor Moses ons, om die diepte van die plan van verlossing te verstaan, dat Moses selfs voor die kruis opgewek kon word om onsterflikheid te ontvang. God is getrou. As God die ding sê, dan doen hy dit. Ten spyte van ons willigheid, gewilligheid of ons onwilligheid, ten spyte van ons tekortkominge, is die Here nog steeds getrou. Ten spyte van ons ontrou, bly die Here getrou. En kan een mens staat maak daarop, en kon die duivel nie enigszins enige iets teepraat oor die opwekking van Moses, voordat die prijs betaal is nie, want die prijs is beloof al daar terug in Genesis 3 vers 15, waar die belofte van die Messias gegee is, waar daar vir Abraham die belofte gegee is, en ook vir sy nageslagte, en ook vir die volk. En God se beloftes kan vertrou word. As God gesê het, gaan gebeur, dan gaan dit gebeur. En dit was as pand gewees, pand wat die mens beslis kan weet, die Here gaan die prijs betaal. En vandag in die Nuwe Testamentiese tyd kan ons terugkyk en ons het die bewys daarvan, ons het die geskrifte daarvan, van dat hy het dit wel gedoen. Die profesie is vervul, hy het gekom en hy die prijs betaal. Donderdag 23 Desember, die opstanding van ons allemaal. Nou, as Moses nou die beloofde land sou ingegaan het, wat het toe gebeur toe hulle die beloofde land ingaan? Hulle was maar weer ongehoorsaam geweest en hulle peste het met hulle gebeur, hulle was aangeval geweest hier die vijand, hulle was in ballingskap weggevoer geweest. Ons lees in die geskiedenis van Israel, dat in hierdie beloofde land, as gevolg van hulle ongehoorsaamheid, hulle rugdraai op die Here, was dit nie regtig 'n land van melk en honing nie. Ja, die Here het vir hulle so gegee, maar hulle het dit verniel, hulle het misbruik. En God het 'n beter plan gehad vir Moses. En daai beter plan, hy sê Moses was die eerste bekende voorbeeld in die Bybel van die opstanding van die dode. Dan praat het van Henog, het praat van Elia, maar Moses was eerste. Hoe lang Moses in die grond geslaap het, weet ons nie. Maar wat hom betref, het het nie saak gemaak nie. Hy het sy oë die laaste keer gesluit, en of dit vir 3 ure of 300 jaar was, vir hom was dit dieselfde. Het sê, in plaas van 'n aardse Kanaan, en later 'n aardse Jerusalem, wat volgens die geskiedenis een plek van oorlog, verovering en leiding was, is die hemelse Jerusalem, Hebreërs 12 vers 22, selfs nou al ons woonplek verseker een baie beter tuiste. So ja, Moses het nie die beloofde land van melk en honing, die land Kanaan ingegaan nie, maar vir hom was het soos 'n oomblik, soos 'n oogwink. Hy het gesterf en sy volgende bewuste oomblik was toe Jesus, toe Michael hom opgewek het.
en daar het hy die ewige lewe beërwe, en daar het hy saam met sy heiland die ewigheid ingegaan, na die nieuwe stad Jerusalem. Dit sê hierso, ons sluit ons oë wanneer ons sterf, en die volgende ding waarvan ons bewus word, is of die tweede koms van Jesus, of ongelukkig, die finale oordeel. Nou, hierdie is ietsie wat nie geglo word in die Christenwereld nie. Die Christenwereld glo dat as jy doodgaan, gaan jy hemel toe, of jy gaan hel toe. Of jy gaan na 'n plek toe waar jy in limbo is, waar jy wag. 'N Vage vuur waar jy miskien gaan brand as jy nie te sondig was nie, maar was ook nie goed genoeg geweest nie, dan moet jy 'n bietjie brand om te betaal vir jou sonde, en as jy genoeg gebrand het vir 1000 of 2000 jaar, dan kan jy hemel toe gaan. Hierdie is die tipe goeders wat in die Christenwêreld, in die Christenkerke geglo word vandag. Maar die Bybel is baie duidelik, dat wanneer ons sterf, Daniël 12 praat van die mense wat in die stof van die aarde slaap. Die woord ontslaap of ontslapenis word gereeld gebruik. Jesus praat van Jairus se dogtertjie. Sy is dood, sy slaap, en toe lag hulle vir hom, want sy was dood. Die man vir wie Jesus so lief was, Lazarus. Jesus sê vir sy disippels, Lazarus slaap, maar ek gaan hom op te wek, om hom wakker te maak. O nee, as hy slaap, sal hy gesond word. En Jesus sê nee. Wat ek bedoel is, hy is dood. Ek gaan hom op te wek. Nou, hoekom word hy slaap genoem? Is 'n mens dan nie regtig dood nie? Is jy in 'n bewustelose slaap? Nee. Nee, 'n mens is dood. Jy weet niks nie. Die wurms eet jou op. Jou liggaam vergaan. Net jou beenderen bly oor. Maar hoekom word dan 'n slaap genoem? Dit word 'n slaap genoem want of jy gered is of jy verlore is, almal gaan opgewek word. Of met die eerste opstanding of met die tweede opstanding. Die eerste opstanding is aan die begin van die 1000 jaar, wat ook die wederkoms van Christus is, aan die einde van die 7 laaste plaag. En dan die tweede opstanding is na die 1000 jaar. Dis die opstanding van veroordeling. As jy meer wil verlang in sake al hierdie, ek wil baie graag vir u al die Bybel verse en die bewyse in die Bybel gee oor wat die Bybelse lering is in sake die toestand van die dode. Stuur vir my 'n e-pos, los my kommentaar hierso, en ek sal terugkom na u toe. Daar's nie genoeg tyd in hierdie lessies om deur daai studie te gaan nie. Dit is omtrent 2-3 studies. As jy mens sorgvuldig deur dit wil gaan en kyk wat die Bybel sê. Maar een ding waarna ons kan kyk is wat die lesie gee, en dit is 1 Korintiërs 15 vers 13 tot 22. En kyk wat sê 1 Korintiërs 15. As ek het gou so intoe gaan, 1 Korintiërs 15 vanaf vers 13. Dit sê, as daar geen opstanding van die dode is nie, dan is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, dan is ons prediking vergeefs en vergeefs ook julle geloof. En dan word ons valse getuienis van God bevind, omdat ons teen God getuig het dat hy Christus opgewek het, wat hy nie opgewek het nie, ten minste as die dode nie opgewek word nie. Want as die dode nie opgewek word nie, dan is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, dan is julle geloof nutteloos. Dan is julle nog in julle sondes. Want sien, daar was Jode gewees wat nie geglo het aan die opstanding nie. Vanaf vers 18 verder, dan is ook die wat in Christus ontslaap het verlore. As ons net vir hierdie lewe op Christus hoop, dan is ons die elendigste van alle mense. Maar nou, Christus is opgewek uit die dode. Hy het die eersteling geword van die wat ontslaap het. Nou, wat is die wat ontslaap het? Die wat ontslaap het, is die mense wat gesterf het. Ons noem het doodgaan, wat gesterf het. As Jesus die eersteling is, hoe het Jesus opgestaan? Het Jesus sy siel hemel toe gegaan, en sy liggaam was in die graf gewees? Nee, die vrou het by die graf gekom, en die graf was leeg gewees. Luister nou wat sê die volgende vers. Ek gaan weer vers 20 lees, en dan kyk wat sê vers 21. Maar nou Christus is opgewek uit die dode.
Hy het die eersteling geword van die wat ontslaap het. Want aangesien die dood deur 'n mens is, is die opstanding van die dode ook deur 'n mens. Gaan die dode opstaan? Ja, hulle gaan opstaan. In vers 23. Maar elkeen in sy eie orde, as eersteling, die eersteling wat uit die graf op wat uit die ewige lewe op opgestaan het, die eersteling Christus. Daarna die wat aan Christus behoort het by sy koms. Wanneer gaan hulle opgewek word? By sy koms. Maar daar is mense wat sê ja, maar dis nie die liggaam wat opgewek gaan word. Dis nie wat dit sê nie. Dis glad nie wat dit sê nie. Dit sê daarna kom die einde wanneer hy die koninkryk aan God die Vader oorgee, as hy alle heerskappye en alle gesag en mag vernietig het. Daar is so baie ander verse waarna ons kan kyk in sake hierdie onderwerp, maar ongelukkig gaan ons nie tyd hê vir dit nie. Die vraag hieronder, roep God, hierdie selfde God, ons nie om ook getrou te bly nie? Wat kan ons doen om seker te maak dat ons nie dieselfde foute waarteen Moses in Deuteronomium gewaarsku het nie, te begaan nie? Daar is soveel wat ons nou geleer het in hierdie kwartaal, in hierdie boek Deuteronomium, soveel waarskuwings. En wat vir my verbasend was, is dat die waarskuwings wat gegee was vir hierdie volk van duisende jare terug, is 100% van toepassing op die tyd waarin ons vandag leef. En dit wat ons wegtrek van God af. En daar is soveel wat die mens kan leer. Maar weet julle, maak nie saak hoe hard die mens probeer nie. Ons kan dit nie help nie. Ons neiging is om die verkeerde ding te doen. Ons karakters is sondig. Daar is net een manier hoe ons vry gaan kom. En dit is om 'n verhouding met die Here te hê. Soos wat Moses 'n verhouding met die Here gehad het. Soos wat Henog 'n verhouding met die Here gehad het. Ons lewe in die geslag wat baie moontlik die geslag gaan wees wat Jesus lewendig gaan sien kom. En hoe het Henog, hoe was hy wandel gewees? Sê die Bybel vir ons. En Henog het met God gewandel. En dis die tipe verhouding wat ons met die Here moet hê. Ons moet tyd spandeer saam met hom. Tyd spandeer in sy woord. Ons moet Jesus aanskou in die Bybel. In hierdie nuwe kwartaal se lesie is die sentrale onderwerp Jesus. Ons kyk na die boek Hebreërs en net die eerste twee onderwerpe en die laaste twee onderwerpe van die kwartaal begin nie met die naam Jesus nie. Al die ander begin met die naam Jesus. En as ons Jesus gaan aanskou in die woord, soos wat hy geopenbaar word, Ou Testament en Nuwe Testament, sal ons besef, sal ons sien, sal die Heilige Gees in ons openbaar hoe getrou God is, hoe lief hy vir ons is en hoe graag hy ons wil red. Soveel so dat hy sy eie lewe gegee het. Hy wat ons geskaap het. Hy wat die bron van lewe is, het sy eie lewe minder geag as wat hy ons geag het. Hy het ons meer geag as sy eie lewe, as ek dit so kan stel. Kom ons gaan na Vrydag toe, 24 Desember. En verdere studie het hulle aanhaling hier so uit Patriarge en Profete, bladsy 418, jy kan dit lees. En dan is hier ook aanhaling uit dieselfde boek uit, bladsy 479. Ek wil dit graag vir julle lees. Dit sê, op die berg van verheerliking was Moses saam met Elia, wat na die hemel opgevaar het sonder om te sterf. Hulle is gestuur om lig en heerlikheid van die Vader na sy seun te neem. So is dan Moses se gebed van honderde jare tevore verhoor. Hy het op die goeie bergland binne die erfenis van sy volk gestaan en van hom getuig in wie al die beloftes aan Israel hulle middelpunt vind. Dit is die laaste openbaring aan sterflike mense oë van die man wat deur die hemel so hoog vereer is. Is dit nie pragtig nie? Vraag van bespreking, hier is ons vier vrae. En die eerste vraag is ja, in 'n sekere sin was Moses opgewek en kort na sy dood na die hemel gebring. Maar terselfdertyd moet arme Moses, so veronderstel ons, nou die chaos hier op die aarde aanskou. Watter voorreg vir die meeste van ons om dan eers na al die gesukkel op aarde hopelik net voor die tweede koms opgewek te word. Nou, dit sê jy so net voor die tweede koms, ek sal eerder sê tydens die tweede koms opgewek word.
Op watere maniere is dit dan een groter seën as wat Moses ondervind het? Wanneer ons die Here gaan sien kom, wanneer die Here ons gaan opwek, die wat gesterf het en die wat sterwend sal wees, in die grafte sal wees teen daai tyd, dan gaan nie nog, Moses moes nou hoeveel honderde jare, duisende jare, moes hy aanskou wat alles op die aarde gebeur. Los ons die kommentaar hierso. Hoe dink u, op watter maniere is dit dan een groter seën as wat Moses ondervind het? Ek voel dat ons hoef nie so lang te wag nie, tot alles finaal is nie. As ons nou sterf, as u geliefde gesterf het, hulle volgende bewuste oomblik gaan wees. Jesus wat hulle wakker maak, Jesus wat kom by wolke, wat hulle kom haal. En een einde maak in die koninkryk op hierdie aarde. Al die pijn en die leiding en die haat wat hier gebeur. Elke dag waarvan ons nie eens weet nie. Dankie Vader, ons weet nie van alles nie. Maar Moses weet van baie van dit. So ja, ek dink dit is een baie groot voordeel. Maar God sal dit alles in ons verduidelik, wanneer ons daar kom. Tweede vraag, hoe toon die verhaal van Moses se dood en sy uiteindelike opstanding, hoe die Nuwe Testament, hoewel dit dikwels op die Ou Testament gebaseer is, ons meer as die Ou Testament help om inderdaad nuwe lig daarop te werp. En ja, dit is eintlik vanselfsprekend, want die Nuwe Testament is die vervulling van die Ou Testament. En baie van die dinge in die Ou Testament wat die mens nie mooi kon verstaan nie, wat nou in vervulling kom in die Nuwe Testament, verstaan die mens nou baie, baie beter. So ja, los weer asseblief die kommentaar hierso in die kommentaar gedeeltes hieronder. Vraag 3, hoe is die verhaal van Moses se lewe, wat die slaan van die rots in 'n oomblik van woede insluit, 'n voorbeeld van wat het beteken om deur geloof te lewe en om deur geloof sonder die dade van die wet gered te word? Nou, as hy dink een ding is wat ons kan leer, dit wat hier met Moses gebeur het, ons moet nie toelaat dat ander mense ons laat sondig nie, ons tot 'n val bring nie. Dit is so maklik wat iemand kom in 'n klip in jou pad of 'n rots of 'n boomstomp of 'n bus voor jou ingooi en jy op jou tande moet byt en jy miskien swik en sondig. Miskien is daar iemand in jou lewe wat jou te na kom en jy kan nie die wraakgedagtes uit jou verstand uit kry nie. Partykeer miskien dink jy so erg daaraan dat jy die persoon sommer doodmaak in jou verstand. Mens moet waak teen dit. En die krag kom natuurlik net van die Here af. Uit ons eie krag uit kan ons dit doen nie. Weereens, ons moet tyd saam met die Here spandeer. Maar dis nie al nie. Ons moet ook dinge vermy wat ons in daai denkrigting, wat het ook al is, wat ons in daai denkrigting bring. Want as die mens kyk na al die seepies en die advertensies en die musiek en die rolprente, alles gaan oor wraak, gaan oor dit is goed om jou hier meer te verloor, om iemand terug te kry, dit gaan oor die lus. As die mens daai dinge ook vermy, en mens moet dit vermy, dan gaan die mens minder geneig wees, want wat jy aanskou, dit word jy. Mens kan nie die 50% die Here aanskou, 50% die wêreld bly aanskou nie. Dan gaan mens bly val. Maar wanneer een mens wegbeweeg van daai goed af, en nie jou aandag gee aan dit nie, jou oog nie op daai dinge sit nie, en jou tyd saam met die Here spandeer, gaan ons meer en meer soos die Here word. En sal ons minder geneig wees om hierdie dinge te doen. Die laaste vraag, vraag 4 sê, praat in die klas oor die belofte van die opstanding aan die einde van tyd. Hoekom is dit so sentraal in alles waarop ons hoop en ook, as ons God daarvoor kan vertrou, dit wil sê om ons uit die dood op te wek, moet dit ons nie in staat stel om hom vir al die ander dinge ook te vertrou nie? Per slot van rekening, as hy dit vir ons kan doen, wat is daai wat hy nog vir ons kan doen nie? En ek gaan nou nie hierdie vraag bespreek nie. Ek wil u graag aanmoedig om hierdie vraag 4 hier onder ons bespreking of op ons Facebookblad om hierdie vraag te bespreek en u gedagtes met ons te deel. Baie dankie dat u hierdie kwartaal saam met ons die lesie saam geluister en studeer het. Ek dank die Here vir elkeen se bydrae, vir elkeen se ondersteuning, vir elke duimpje op knoppie.
En ek hoop en ek bid dat u geseën word deur hierdie programme. Soos ek reeds gesê het, nuwe kwartaal gaan ons elke oggend 6:00 en bid vir my. Ek is nie 'n oggendmens nie, maar as 'n uitdaging. Elke oggend 6:00 gaan ons elke dag se lesie bespreek en gaan ek dit live doen, regstreeks en dan gaan dit op ons YouTube-blad wees en ook op ons Facebook-blad. En dan as dit die omstandighede dit toelaat, sal ek ook wanneer die lesie gegee word by kerke, sal ek dit ook opneem en dan live op Facebook stream, soos wat hulle sê, dat dit daar ook beskikbaar kan wees waar die hele les bespreek word. As daar iemand voel dat jy word geseën deur hierdie program, asseblief, druk die duimpie op knoppie en deel dit met jou vriende. Die van julle wat 'n bydrae wil maak, baie baie dankie. Ons waardeer dit, ons het dit nodig. En voordat ek dan totsiens sê, en voorspoedige nuwe jaar sê, kom ons doen net 'n gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n voorreg om hierdie les te kon bespreek. Hemelse Heer, dankie vir dit wat ons leer. Dankie Heer vir die openbaring van u Gees wat ons lei. Ons help Here om die woord te verstaan. Help ons Here asseblief om dit ook toe te pas dit wat ons leer. Help ons Here asseblief om u hande, u oë en u voete op aarde te wees, dat ons ook ander mense sal bereik en u liefde deur ons mag straal en ons 'n voorbeeld sal wees vir ander. Dankie Hemelse Vader vir 'n jaar waarin u ons behoed en bewaar het. Here, seën ons asseblief in hierdie nuwe jaar wat voorlê en Heer Jesus asseblief, kom gou. Spreek dit Vader in Jesus se naam. Amen. Tot volgende keer, broers en susters. Voorspoedige nuwe jaar. Ons gaan mekaar sien voor die einde van die jaar. Vir die van u wat ons nie sien nie, voorspoedige nuwe jaar en God se ryke seën.